Goeienaand, broers en sisters. Ons vertrou dat die woord van die Here ook vanaand troosryk na ons toe sal kom. Ons gaan vooraf sing oor ons vreugde om weer eens by God te vergader. Psalm 84, die eerste en die tweede vers, en daarna volg die Wotum en die seengroet. Ons sê ook welkom aan allemaal wat inluister vanaand. Kom ons sing saam, Psalm 84. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het hemel en aarde gemaak en hy sal nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Genade vir u en vrede van God ons Vader in gemeenskap met die Heilige Gees deur ons Here Jesus Christus. Amen. Ons sing nou 'n loflied aan die Here. Ons sing die kloeteberuiming van Psalm 95. Die eerste en die derde verse en daarna bid ons saam. Thank you.
ons bid nou saam en daarna sing ons loflied. Dit is ook een van die psalms wat baie in die Nieuwe Testament aangehaal word, Psalm 110. In hierdie psalm word die glorierijke heerskappy van Christus besing. Ons sal dit met groot dankbaarheid ook sing. Kom ons bid nou eers saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat ons U mag loof as die grote God wat ontferming oor hierdie bose wêreld gehad het. Ons weet, Here, hoe die geskiedenis getuig van val en opstaan, van mense wat vreemde gode aanbid het, wat het vandag nog doen, hulle geld, hulle God gemaakt het, of hulle status, of wat ook al, net soos in die ou tyd, toe mense hulle gode gebou het, wat aan hulle wense moes voldoen. Dankie Here dat ons U leer ken het uit die woord, as die God, wat ons as U diensknegte roep om U te volg waar U lei, en om U wil te verstaan en te probeer verstaan sover dit menslik moontlik is, sodat ons nie tot ons eie eer leef nie, Here, en volgens ons eie behoeftes nie, maar volgens die dinge wat U vir ons leer om te sê, om te doen en na te streef. Dankie Here, dat dit moontlik is vir sondige mense. Dankie dat U die Heilige Gees gestuur het om ons te herinner aan alles wat U ons geleer het, wat ons in die woord ook lees. Mag dit ons lewe rig, en mag ons daaruit ons vreugde put. Ons weet, Vader, dat dit nie so makkelijk is deesdae in hierdie wêreld nie. Trouwens, dit was dwars deur die geskiedenis nog moeilik vir U volk om U te volg. Ons dink maar aan die Ou Testament waar ons lees van soveel konings wat eenvoudig nie gedoen het wat U woord sê nie. En selfs voor dit, hoe dat daar twyfelaars was in die geloof, maar ook gelowiges wat ondanks hulle twyfel deur U opgehef is, iemand soos Abraham, Isaac en Jakob, van wie U uiteindelik geloofshelde gemaakt het, wat ons kan navolg, nie omdat hulle sulke goeie mense was nie, maar omdat U genade in hulle lewe so groot was, dat hulle 'n ander pad kon loop as baie van die heidene rondom hulle. Ons bid Here dat ons dit ook sal doen in ons dag, want ons sien hoe die heidendom toeneem, 'n moderne heidendom van mense wat sê ons het God nie meer nodig nie, van mense wat hulle eie behoeftes alleen voorop stel en nastreef en leef asof God nie bestaan nie, wat het ook hardop sê, wat vertwyfeling bring in die harte van baie mense, want baie is geleerdes, na wie ons behoort op te sien. Mag U ons bewaar van hulle Here wat ons geloof in twyfel trek en ons ook laat twyfel aan U liefde vir ons, ook aan U almag. Ons bid Here vir ons land, waar daar weer soveel onrus is, ons hoor elke dag van misdade en moorde, maar ons sien ook, Vader, hoe die politieke partye baie van hierdie dinge uitbuit, en mense opsweep, en so wil maak, dat mense hulle moet volg, maar intussen is het so gevaarlik vir ons land, want dit kan soveel gevegte onder mense na vore bring.
vir al mense wat honger ly, Here. Ons sien dit rondom ons. Ons sien mense wat onder klein tentjies en seile moet slaap in hierdie tyd van reën en koue. Gee Here dat ons dit sal raak sien. In hierdie land waar die verskil tussen arm en ryk so geweldig groot is, wil U ons ook nou dit gee in die hart wat ons sal laat uitreik na mekaar, na hulle wat U nodig het, hulle wat ons nodig het, ook die boodskap van bevryding. Ons weet, Here, dat dit nie maar net moet gaan oor stoffelike opwekking en opheffing van mense nie, maar ook om die weg na die lewe te wys. En Vader, waar ons nou vanavond ook sal stilstaan, by die feit dat daar een nieuwe hemel en een nieuwe aarde vir ons wag, almal wat glo, mag ons dit hoor, maar hulle wat ook nie glo nie, selfs miskien hier in ons midde, mag ons ook die waarskuwings uit die woord aanhoor en ons lewe daar volgens inrig. Ons vra, Here, seën ons nou by die oordenking van die woord, wat vir ons die visie gee, waarheen is ons op pad, ook in die ewigheid wat vir ons wag. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons troue verlosser. Amen. Ons sing nou Psalm 110 vers 1, 2 en 3 en ons sing die Tosius beruiming. Staan vanaand stil by die opstanding van die Heer Jesus en wat dit vir ons beteken. Dit word vir ons uiteengesit in Sondag 22 van die Katechismus. Watter troos gee die opstanding van die liggaam aan jou? Dat nie alleen my siel na hierdie lewe dadelijk na Christus sy hoof opgeneem sal word nie, maar ook hierdie selfde lichaam van my, deur die krag van Christus opgewek, weer met my siel verenig en aan die heerlike lichaam van Christus gelykvormig sal word. En dan die troos wat hierdie artikel vir ons gee oor die ewige lewe,
die antwoord dat aangezien ik nou al reeds die begin van die eeuwige vreugde in mijn hart ervaar, ik na hierdie leven volkomen zaligheid zal bezitten. Een zaligheid wat geen oog gezien, geen oor gehoor en in die hart van geen mens ooit opgekomen het nie, om God daarin eeuwig te prijs. Nou, ons lees twee gedeeltes uit die woord van die Heere. Eerst lees ons uit Jesaja hoofdstuk 11, en hier kry ons iets van een inzicht in een vrederijk, waar die profeet zelfs hy het baie ver vooruit gesien, hier sal jy dit hoor, hy het gesien na een verlosser wat kom, maar dan ook verder na een vrederijk wat alleen maar, kan ons sê, in die hemel moontlik is. Ons lees Jesaja 11 van vers 1 af. Jesaja het natuurlijk baie oordele oor die Assyriese volk uitgespreek, ook oor Israël wat ongehoorzaam was, maar hier kyk hy verder. Een takkie sal uitspreid uit die stomp van Isaï. Dit is nou Israël wat as het ware vernietig is door Godse oordeel. Een loot uit sy wortels sal vrugte dra. Die geest van die Heere sal op hom rus, die geest wat wysheid en insig gee, die geest wat raad en sterkte gee, die geest wat kennis verleen en eerbied vir die Heere. Die takkie sal vreugde vind in die dienst van die Heere. Hy sal nie recht spreek volgens uiterlijke skyn nie en nie oordeel volgens hoorsê nie. Hy sal die armes billik verhoor en die ootmoediges in die land regverdig oordeel. Hy sal die goddeloses in die land hard oordeel. Met sy uitsprake sal hy hulle om die lewe bring. Hy sal regverdig en betroubaar regeer. Wolwe en skape sal dan saam bly, luipers sal tussen bokkies lê. Kalvers, leeuws en voerbeeste sal by mekaar wees en klein seentjies sal vir almal sorg. Koeie en bere sal saam wei, hulle kleintjies sal by mekaar lê. Leeuws sal gras eet soos beeste. Babetjies sal by die gate van adders speel, kleinkindertjies sal hulle hande uitsteek na giftige slange. Op my heilige berg sal niemand kwaad aanrig of iets verniel nie, want die aarde sal so vol wees van die kennis van die Heere, soos die see vol water is. In die tyd sal iemand uit die geslag van Isaï 'n vaandel wees vir die volke. Die nasie sal na hom vra en sy woonplek sal hoë aansien geniet. In die tyd sal die Heere 'n tweede keer sy hand uitsteek om die oorblyfsel van sy volk los te koop. Almal wat oorgebly het in Assyrië, en hier is die lande nou wat ook veroordeel was oor hulle sonde, wat oorgebly het uit Assyrië, Egipte, Patros, Kus, Elam, Sinar, Hamat, en die kuslande rondom die Middellandse See, dit is vooral ook die Filistynse lande, ne? Die Heere sal 'n vaandel oprig onder die nasies, en sal die ballinge van Israël by mekaar maak, die verstrooides van Juda laat saamkom van die uithoeke van die aarde af. En dan sien ons ook 'n visioen wat Johannes gesien het oor die nuwe Jerusalem, Openbaring 21. Toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Die eerste hemel en die eerste aarde het verdwyn en die see het nie meer bestaan nie. Ek het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, van God af uit die hemel uit sien afkom. Die stad wat gereed was, gereed soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Toe het ek 'n harde stem van die troon af hoor sê, kyk, die woonplek van God is nou by die mense. Hy sal by hulle bly, hulle sal sy volke wees, en God sal self by hulle wees as hulle God. Hy sal al die trane van hulle oë afdroog, die dood sal daar nie meer wees nie.
ook leed, smart en pijn zal daar niet meer wees nie. Die dingen van vroeger het voorbij gegaan. Toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nuut. Daarna sê hy, skryf hierdie woorde op, want hulle is betrouwbaar en waar. Verder sê hy vir my, dit het klaar gebeur. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan elkeen wat dors het, sal ek te drinke gee uit die fontein met die water van die lewe verniet. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal dit alles kry en ek sal sy God wees en hy sal my seun wees. Maar die wat bang en ontrou geword het, losbandiges, moordenaars, die onsedelikes, bedrieërs en afgodsdienaars en al die leenaars, hulle lot is die poel wat met vuur en swaal brand. Dit is die tweede dood. Nou, broers en susters, ons het allemaal stilgestaan die afgelopen tijd met die kruisiging, die opstanding van die Heere Jezus, sy hemelvaart en sy heerskappij in die hemel waarin ons ook gesing het uit Psalm 110 en ook die Heilige Gees wat uitgestort is om ook veel meer te openbaar oor God en om ons ook te lei, soos Jezus gesê het, in alle waarheid. En nou dink een mens, baie keer, waar is die hemel, waar Jezus in sy heerlijkheid nou regeer? En dan is daar vir mense wat sê, goed, ons weet, Christus is daar, maar ons mense weet so min nog van wat die hemel is. Ek weet, baie mense op hulle sterfbed sê vir jou, ek sien so uit om te sien wat dit gaan beteken, om by God in die hemel te wees. En dan sal ander wat sê, maar ons moet nie te veel bespiegel daaroor nie, want ons het nie al die openbaring daaroor nie. Paulus sê oor baie dinge en seker ook hier oor ons kyk deur 'n spieël in 'n raaisel. Maar as ons nie iets van wat uit God se woord ook bekyk van wat dit beteken dat ons ook 'n erfenis in die hemel het, dan sou dit wees soos om iemand wat ons lief het, maar ons kan net 'n foto van hom sien. En die Heere wil toch meer openbaar aan ons oor wat het beteken om vooruit te kyk na daar die dag wanneer ook ons te sterwe kom of as die wederkoms voor die tyd is, wanneer ons na die Heere geneem sal word, wanneer siel en lichaam herenig word en daar ook vir ons een hemelse heerlikheid wag. Die katechismus sê, hy praat van die ewige lewe as 'n volkome saligheid, wat geen oog gesien, geen oor gehoor het, en in die hart van geen mens opgekom het nie. Ons kan nie uit onsself hierdie dinge voorstel nie, en toch is daar kykies in die woord van God, wat vir ons met verlange ook na hierdie woonplek van God laat kyk. Nou is daar ander mense wat sê, maar omdat hierdie heerlikheid verlore geraak het, toe Adam en Eva gesondig het, het ons niks om na uit te sien nie. Ons is maar verlore, ons moet maar wag en kyk wat gebeur. Maar jy sal saamstem, dit van gaan van 'n Christen baie moeilik wees. En dis toch waarna ons ook verlang. Miskien selfs soos wat die Here in 'n gebroke wêreld hier van ons dikwels dinge wegneem, as mens ouer word, val baie dinge weg wat vir jou vroeger baie belangrik was. Of, as 'n besigheid in duie stort, wat troos het ek? Of as 'n dodelike siekte my tref, waarna het ek om na uit te sien? En daarom moet ons ook kyk wat sê die Here vir ons. En Jezus het vir sy disciples gesê, in die huis van my vader is daar baie wonings,
En as ons nou die Grieks daar mooi bekyk, dan sê ons, hy sê, sou ek dan vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek te berei, en dan is die bedoeling, sou Christus dit gesê het, as hy dit nie ook aan ons wil openbaar nie. Hy lê klem daarop, dat daar vir die gelowige een plek is, wat hy vir ons voorberei het, en hy wil hê, ons moet dit weet. Dit is een beloofde paradijs, waarvan ons flitsies gesien het nou, in die twee gedeeltes, wat ons gelees het. John Milton het een lang epiese gedig geskryf oor Paradise Lost, waar hy die verlorenheid van die mens uitspel. Maar ons kan ook uit die woord van God sê, daar is een paradise regained, wat Christus vir ons bewerkstellig het. En dit is toch een troos. Jy sien hoe die apostels dit dikwels gebruik. Apostel Paulus, Petrus en 1 Petrus praat hy met mense wat oor die hele wêreld verstrooi is, wat amper nie meer een blyplek het nie, wat vervolg word. En dan sê hy vir julle het 'n erfenis. En dis waarmee hy mense bemoedig wat omtrent alles verloor het en miskien nog alles kan verloor. Want ons weet Petrus is self later gekruisig vir sy geloof. Maar hierdie kykie in dit wat kom, sal ons ook, en ek glo dit moet so gebeur, sal ons ook waarsku, dat ons nie ons voorspoed en ons rykdom en die voorregte wat ons hier op aarde sal geniet, sal beskou as die toppunt van alles wat die Here vir ons beskik het nie. Dit kan ons selfs van God af weg trek. Dink maar aan die gelykenis wat die Here Jesus self vertel het van die man wat alles verkoop het, want hy het geweet daar is 'n parel van groot waarde in 'n stuk grond wat hy gaan koop het. Daar is 'n ander rede hoekom hierdie gelukzaligheid wat vir ons voorgehou word ook ons moet aanspoor. Want ons het gelees in Openbaring 21, daar kom ook 'n oordeel oor ander mense wat nie vir Christus ken nie en hom nie volg nie. En as ons nie die wêreld daarvoor waarsku nie, dan is ons miskien soos iemand wat 'n kind sien in die straat loop en reg voor 'n motor in, maar jy doen niks om so iemand te help nie. Dan sou jy 'n Christen met 'n baie harde hart wees as jy dit doen. En toch ons moet, ons het soms verroer ons amper nie 'n vinger om mense te waarsku vir die oordeel nie. Maar daar is ook ander redes hoekom ons moet die Here moet dit moet raak sien wat die Here vir ons beskik. En dit is om tot lof en lofprysing van die Here uit te breek. Calvin sê die waarde van die ewige heerlikheid wat hy hier noem is onmeetlik in die sin dat ons nie kan meet tot watter geweldige loofsinspanning en getrouheid die begeerte na die ewige lewe in ons kan aanspoor nie. Ons sing nogal mooi hierso, maar een mens dink maar partykeer aan wat die digter E.L. de Villiers gesê het, toe hy ook ietsie oor hier namaals gedig het. Hy sê, hoe trek ons so die orrel voor? Iewers het een die noot verloor, gesukkel met die een oktaaf, staaf soms bedenkings oor die hemelkoor. Ons het rede om te sing. Ons het rede om vreugdevol vooruit te kyk na dit wat die Here vir ons beskik het. In Openbaring 21 lees ons iets van wat sal gebeur as die heel nuwe hemel en die nuwe aarde sal kom. Alle grense, alle beperkinge sal wegval. Alle bedreiginge, ons weet hoe lyk storms en al die dinge op aarde. Interessant dat Openbaring sê, die see sal nie eers meer daar wees nie.
Nou, ek is nogal lief vir duik en al die dinge, dit sal nogal iets wees wat een mens mis, maar ek dink wat hier bedoel word, en dit sien nie baie in die Bybel, die see is vir die jode was een groot bedreiging, daar's in Job en so aan word daar gestel, God het die see, vir die see grens gestel, zodat hy die mens nie meer moet bedreig nie. Die berge is gemaakt en God het dit so beskik, dat daar droë land sal wees, en nou sê die Bybel, God het daar die grense daar gestel. Ook daar die gevaar van die see wat alles oorstroom sal daar nie wees nie. Die gevare en die vrese word weggeneem, en alles word niet en volmaak gemaakt. Iemand het eendag gesê, as alles niet gemaakt word, maak God nie nieuwe dinge nie, maar alle dinge wat hy reeds gemaakt het, word as het ware herskep. Dit wat Adam moes begin doen het, want ons lees ook in die theologie van die werkverbond, Adam en Eva het die opdracht van die Here gehad, julle moet die aarde beheers, julle moet die diere name gee, julle moet wetenskap beoefen, maar toe het dit in duie gestort, in een sonde besoedelde wereld. Baie dinge wat die wetenskap vandag doen, lei amper meer tot ongeloof, as tot geloof om dieper in te delf in die geheimenisse van Godse skeppe. Alles word niet gemaakt. Ons moes eintlik meer en meer van Godse majesteit ontdek het in die skeppe. En ons doen dit, maar dit het ook die mens baie arrogant gemaakt. Ek weet meer as God. In Openbaring sien ons een beeld van die koning wat kom om sy kerk, sy bruid te kom haal. Jesus wat na die hemel gevaar het, is gereed om ons ook in die nieuwe hemel, in die nieuwe aarde, naar die nieuwe Jerusalem te brengen. En dan zien we ons ook hier, die kennis, daar wordt ook gepraat van, die kennis wat zal vermeerder, die Heilige Geest zal ons leiden, die Geest van God zal wijsheid geven voor ons. Hier die nieuwe hemel, en nieuwe aarde, voor God en zijn volk, is so volmaak, lees ons, dat daar nie eens een tabernakel of een tempel nodig is nie. Nou vandag kry ons al mense wat sê, maar ek het ook nie een kerk nodig nie. Ek sal die Here aanbid in die natuur of waar ook al, maar wat hulle vergeet is, een gelowige plek waar ons vergader nou op aarde, is een plek van gemeenskap. En dit is die volmaakte wat in die nieuwe hemel en die nieuwe aarde sal bestaan. Mense van alle tale en volke en nasies, ons het gelees in Jesaja, daar sal een banier vir die volke opstyg, opgehou word. En hulle sal stroom na hierdie nieuwe stad. Dis juist gemeenskap, gemeenskap by God. Gemeenskap met die mense rondom jou, van alle tale, volke en nasies, wat juist in hierdie hiernamaals, hierdie wonderlike eenheid van gelowiges tot stand sal bring. Verskille, oorloë, die nasies wat mekaar wil uitwis, hoe sien ons het nie vandag nie, dit sal alles verby wees. Ek het nou onlangs gekyk, net so op die internet, na hoeveel tale is, in hoeveel tale is die Bybel al vertaal? Toe sien ek is iets oor 1000. Nou hoe kan ons met mekaar communikeer? Nie op hierdie aarde. Ons verstaan mekaar se kulture en die dinge nie. Maar in die nieuwe, op die nieuwe aarde en die nieuwe hemel, sal volkome harmonie wees. Ons sal verstaan hoe dit ook al deur die Here beskik is. Die lyding sal daar nie meer wees nie, van diere wat ly, van mense wat ly, wat ernstig siek is en pyn verduur. Ons weet,
die Bijbel gee ons daarin ook een kykie. En Jesaja praat van die woorden van een begenadigde, hij is een begenadigde profeet, wat ontzettend ver die toekomst ingekyk het. Wat gezien het, nadat hij die oordeel moest verkondig, hoe dat hierdie takkie, sy groenigheid, die takkie is Israël, wat in ballingskap weggevoer is, maar daar gaan een groen takkie uitkom. En dan sien hy hoe dat hy in vrede sal heers. En hy kyk verder en hy sien tot by die laaste wanneer Jesus sy vrederyk op aarde sal vestig. Hy sien die hele skepping hernie. En dan sien ons hoe die mees onwaarskynlike kandidaat, en nou, of dit nou letterlik so is, weet ons nie, maar die mees onwaarskynlike kandidaat vir vrede sal daar wees. Die leeu en die bokkie en die slang en die kindjie sal allemaal by mekaar wees, sonder vijandskap. Paulus het gepraat in Romeine 8 van een skepping wat in barensnood is. Saam met ons sonde het ons ook die skepping, kan ons amper sê, verwoes. Al is die wereld nog baie mooi op plekke. Maar hy sê, die skepping is in barensnood en wacht met reikhalsende verlange na die openbaarmaking van die kinders van God. Daar die dag wat Jesaja sien, wanneer alles niet gemaakt sal word. Kijk, ek maak alles niet. God sê, wat, kan ons maar sê, wat ons verbrou het, sal die Here herskep. Die zwakke lichaam, wat op hierdie aarde nog dikwels moet worstel, met ziekte, pijn, en alles wat met ons stervensproces saamgaan. Interessant dat die doopsformulier al van die dood praat, ne? Hierdie lewe wat toch niks anders is as een gestadigde dood, daarin is ons allemaal uitgelewe. Maar Christus gee ons hierdie kykie. Bybel sê vir ons, ons het meer as net een tentwoning wat omkeer op aarde. Een huis wat nie met hande gemaakt is nie. Een erfenis, een plek wat Jesus vir ons voorbereid het. Water sal in die wildernis vloei. Jesaja praat van een lamme wat spring soos een takbok. Die tong van die stomme wat jubel. Ek het vanmorgen geleen lees in een boekie van iemand wat stokblind is en omtrent nie een woord kan praat nie. Maar hy is hyperintelligent. Hy is in homself ingekeer. Dit is paradise regained, wat in Christus moontlik is. As Jesaja sê, op die berg van die Here sal nie meer gesondig word nie. Dink jy dit in? Een wereld waar daar nie meer gesondig word nie. En skakel maar die nuus aan, en dan weet jy dus nie hier waar ons nou woon nie. Die hele aarde sal vol wees van die kennis van God. Die Gees van God sal ons lei. En dis nie kennis wat ons weglei van God af nie. Want dit sien ons baie mense word so slim dat hulle sê ons het God nie meer nodig nie. Maar nou die vraag en ook die waarskuwing wat hiermee ingehou word, dat nie kan uitbly nie. Hoe vind hierdie totaal ingrypende verandering op die laaste dag plaas? Gebeur het maar vanself? Petrus sê, daar sal een ontzettende brand wees, een brand wat alles wat onrein en sondig is, sal vernietig. Hy sê, maar die dag van die Here sal kom soos een dief in die nacht, waarin die hemele met gedruis sal voorbijgaan, en die elemente sal brand en vergaan, en die aarde en die werke wat daarop is, sal verbrand. In hierdie brand sal elke teken en smet van die vloek van die sonde uit die ganse heelal verwyder word.
Petrus sê ook, maar die hemel en die aarde van vandag is bestem en word bewaar vir die vuur, ook deur die woord van God en word in stand gehou tot op die dag waarop die goddelose mense veroordeel en verdelg sal word. Broers en susters, inluisteraars, dit is die werklikhede waarvan ons Bybel praat. En dis nie maar legendes en stories en bangmaakpraatjies wat baie mense ook van hierdie oordeel maak nie. Dit is God wat dit aan ons openbaar. Om in Jesus Christus te glo, beteken ook, ek het 'n plek in die ewige Vaderhuis. Hy beskik vir my 'n vreugde wat niemand ten volle begryp nie, want ons het maar klein insaag in wat die Here vir ons beskik. Maar mag ons hierdie woord bly verkondig. Die twee weë. 'N kind van God is getroos, hy weet, hy is op pad na 'n hemelse heerlikheid. Maar laat ons ook die wêreld waarsku, God laat hom nie bespot nie. Luister as Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Amen. Kom ons bid nou eers, ja, ons gaan eers sing lied 169 en daarna dankgebed doen en daarna eindig ons met Psalm 145. So ons sing nou Psalm 109, lied 169, 1, 2 en 3. Ons dank nou die Here vir ook sy troosryke, die wete dat ons sy kinders is en dat ons 'n bestemming het. Hemelse Vader, ons dankie vir hierdie dag waar ons twee keer herinner kan word dat ons soms moet afsonder van hierdie wêreld, dat ons fokus op U kan rig en nie so meegesleur word deur die dinge wat hierdie wêreld aantreklik maak nie. Ja, Here, U het die aarde mooi gemaak, maar U bedoel dat ons op hierdie aarde tot U eer sal lewe, en ook die lelike wat ons om ons sien, sal beveg en bestry, nie met geweld nie, maar met U woord.
wat ons naar die wereld wil brengen, die woord, wat lei na die onuitsprekelijke vrede waarvan ons gelees en gehoor het. Ons dank U vir die belofte en ons vraag, Heere, rig ons oor altyd ook daarop, zodat ons in die wereld anders kan leven en ook die pad vir ander kan aanwys. Amen. Ons sluit nou af met een loflied van Tosius, Psalm 145, vers 1, 4, 9 en 11. Is nou vir u beskore. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is met u almal. Nou geleentheid, as daar vraag is, moet my net nie oor openbaring vasvra nie. Ek dink hier is van julle wat bybelstudie doen nou daarin. Enige vraag of bijvoeging? Niks vanavond nie? Goed, baie dankie. Geseënde aand vir u.